Ons wil die nooi om die woord op te maak by Johannes hoofstuk 14. We are going to open God's word at John 14. I have not got the English on the board today. I don't know how much English will come through this morning. We had an English service last week. Please excuse if it's more Afrikaans than English this week. Jesus is in Johannes 14 besig om afskeid te neem. En hy maak die nuus bekend dat ek weggaan. Ek gaan julle verlaat. Hy praat persoonlik met die klein groepie van 12, die 12 apostels. En ons kan ons indink wat het deur hulle gedagtes gegaan. Want hulle voel veilig met Jesus by hulle. As daar moeilikheid sou kom, was hy daar. As hulle antwoorde gesoek het, kon hulle hom vra. Die sekuriteit wat Jesus gebied het, kan ons onsself indink hoeveel dit werd was. En ons kan onsself ook indink wat moes in die harte gebeur het van hierdie 12 met hierdie skokkende nuus. Ons gaan nie meer verlang hierdie sekuriteit hê nie. Want Jesus gaan weg. En sy boodskap is moenie bang raak nie. Daar's nie rede om bang te raak nie. Want daar's 'n plan. En hy maak sy plan bekend, dat hy net in 'n ander vorm gaan terugkom. Jesus is telling his disciples he's going away, and the shocking truth was that they probably had fear in their hearts because the security that he created and the environment they were so used to, all of a sudden would suddenly change dramatically. He wouldn't be there, and he's trying to explain in John 14 that the same privilege, they would have the same privilege even when he is gone, because he is sending his Spirit. And he's actually telling them it will be better. Dis vir julle tot voordeel dat ek weggaan. Want ek kom in 'n vorm terug wat ek baie nader aan julle gaan wees as fisies hier om julle. Ek gaan in julle harte kom bly. This is a good news. No, I'm not going away. As you probably are wondering. Yes, you won't see me anymore. You won't be able to touch me anymore. But I'm coming back in a better way so that you can experience me much closer. You will still hear me. You will still experience me. I will still be real. Just not in a visible or tangible way. I'll still be with you. And with this in mind, I'd like to read with you John 14 from verse 15. Johannes 14 vanaf vers 15. As julle my liefhet, bewaar my gebooie. En ek sal die Vader bid, en hy sal julle 'n ander trooster gee, om by julle te wees tot in ewigheid. En ek wil hê jy moet let op 'n ander trooster. I will bring to you a different comforter. He's trying to tell them, I was up to now the one comforting you. I was the one bringing peace to you, and I was the one being there for you, but I'm sending someone else. 'n ander trooster. Om by julle te bly tot in ewigheid. Hy gaan nooit weggaan.
vers 17, die gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Ek sal julle nie as wese agterlaat nie, ek kom weer na julle toe. And this is where it sounds strange, because Jesus is just telling them, I'm leaving. And the next moment telling them, I'm not leaving you. He's trying to emphasize the fact that he's coming back in a different form. Vers 19, vers 19, kom nog 'n klein tydjie en die wêreld sien my nie meer nie, maar julle sien my omdat ek lewe en julle sal lewe. In die dag, dis nou as Jesus in 'n ander vorm terugkom deur sy gees, sal julle weet dat ek in my Vader is, en julle in my, en ek in julle. Wie my gebooie het, en die bewaar, dit is hy wat my lief het, en wie my lief het, hom sal my Vader lief hê, en ek sal hom lief hê, en my aan hom openbaar. Judas, nie die Iskariot nie, sê vir hom, Here, hoe is dit dat u aan ons u sal openbaar en nie aan die wêreld nie? Jesus antwoord en sê vir hom, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar, en my Vader sal hom lief hê, en ons sal na hom toe kom en by hom woning maak. Hy wat my nie lief het nie, bewaar nie my woorde nie, en die woord wat julle hoor, is nie myne nie, maar is van die Vader wat my gestuur het. Dit het ek tot julle gespreek terwyl ek by julle bly. Maar die trooster, die Heilige Gees wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en sal julle alles herinner, aan alles wat ek vir julle gesê het. Vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek aan julle. Nie soos die wêreld gee ek aan julle nie. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie. Julle het gehoor dat ek aan julle gesê het, ek gaan weg en ek kom weer na julle toe. As julle my lief gehad het, sou julle bly wees dat ek gesê het, ek gaan na my Vader, omdat my Vader groter is as ek. En nou het ek dit aan julle gesê, voordat dit gebeur, sodat julle kan glo wanneer dit gebeur. Ek sal nie veel meer met julle spreek nie, want die owerste van hierdie wêreld kom, en het aan my niks nie. Maar dat die wêreld kan weet dat ek die Vader lief het, en doen net soos die Vader my beveel het. Staan op, laat ons hier vandaan weggaan. Ek wil 'n verskriklike belangrike gedagte wat Jesus vir ons hier noem, vir ons herhaal in vers 27. Jesus sê, vrede laat ek vir julle na. En dan is dit nodig dat hy moet spesifiseer van wat se vrede hy praat. My vrede gee ek vir julle, sê hy vir sy disippels. En dit is belangrik dat julle verstaan, dis wat die Hebreërs sê, die vrede wat ek van praat, wat ek vir julle gee, is nie die vrede wat die wêreld as vrede sien en beleef en ervaar. Hy wil 'n onderskeid kom tref tussen vrede in die wêreld en die vrede wat ek, het hy gesê, vir julle kan gee. Jesus is telling us there are two different kinds of peace. He's telling his disciples that because I am sending my Spirit and I will be coming back to you and living inside of you, with that I am bringing my peace. And very clearly trying to tell them that the peace that I'm talking about that you will experience and have is definitely not the same peace the world can offer you. Ons leef in 'n wêreld en ons bevind ons in 2020 waar dinge rondom ons besig is om uitmekaar uit te val. Maar ons kan vir mekaar sê, voor Januarie 2020
was u en ek in relatief veilige omstandighede. En ons het ons bevind in 'n wêreld waar so baie dinge in plek is, dat ek met die wêreldse vrede sou kon voortgaan. We found ourselves in 2020, but in the beginning of the year, this world was a place where we could say that the peace of this world, which Jesus is talking about, would have been sufficient to maintain me. Because we've got everything in place. This world, in a way, gave me enough security. Financially, for most people, everything is in place. And I have security in that. Science has developed in such a way that in most of my circumstances, this world would be able to offer security for me in such a way that I could experience peace. 'n vrede wat die wêreld vir die mens gee, was tot 'n paar weke gelede nog vir meeste mense genoeg om hier binne-in vir my in 'n mate rustig te hou. Want alles is in plek. Vir meeste van ons is my finansies dalk in plek. En sommige van ons het so baie daarvan dat ek 'n makelaar het wat vir my sê, moenie worry nie. Ons dink vooruit. Alles is reg, jy's veilig. Jou pensioen is in plek. Jy het genoeg beleggings. Ek het dalk vir myself gemaklik gemaak deur die beste mediese fonds uit te neem sodat ek met my gesondheid ook kan rustig raak, want ek het 'n mediese fonds wat verskriklik groot voordele gee. En vir die res van my lewe kan ek rustig wees, want alles is daar, hospitale, alles is ontwikkel, ek kan vrede ervaar. Ons kan hierdie ding baie verder vat en wyer vat, maar kom ons sê vir mekaar, die wêreld gee vrede. En in 'n groot mate is dit vir meeste mense genoeg. The peace that this world offers for most people would be sufficient. Most people are surviving. And a lot of people are more than surviving. Because there is comfort in this world in so many places. And there are so many people who will tell you that it's okay. My life is organized. I've got nothing to worry about, and in fact, I am enjoying peace. En daar sal baie mense wees wat 'n rukkie gelede nog sou gesê het, ek geniet vrede. En daardie vrede sou ook verwar kon word deur te sê, dis die Here se vrede. Want hierdie twee vredes wat hier aangebied word, lyk baie dieselfde in gunstige omstandighede. En daar sal baie mense wees wat sê, dis die Here se vrede wat ek beleef, maar dis eintlik die wêreldse. Want ek het myself in hierdie wêreld so gevestig en ek het myself in 'n posisie gekry dat die wêreld het vir my vrede gebring. En ek dink dis die Here. En ek wil baie duidelik onderskeid tref met dit wat Jesus hiermee onderskeid tref, as hy sê, my vrede, 'n spesifieke vrede laat ek vir julle na. Moenie verwar word met die wêreldse vrede nie, dis nie dieselfde een nie. Want ek praat met 12 manne wat voor hom sit. En hy het geweet dat vir 10 van hulle, een het homself gaan ophang, maar vir 10 van hulle
gaan hulle die wreedste einde van 'n lewe beleef. Hulle gaan vir die evangelie gemartel word en moet sterwe. En Johannes was die enigste een wat van ouderdom dood is, maar hy het ook die vervolging en die wreedheid van die wêreld beleef. En Jesus wil vooruit vir hulle sê, daar kom groot moeilikheid vir julle persoonlik. Dit gaan nie maklik wees nie. Maar ek gaan vir julle iets gee wat julle in stand gaan hou. En dit is my vrede. Want hy kon menslik gepraat het en gesê het, maak seker dat alles is in plek en maak seker dat julle aan die toekoms dink en maak seker julle het genoeg sodat jy op jou ou dag kan oorleef en maak seker alles word georganiseer. Maar dit sou die wêreldse vrede wees. En hy sê vir hulle al wat julle nodig het is my vrede. En geskiedenis leer vir ons. Hulle het dit gemaak. Hulle het die blydskap van die Here beleef ten spyte van omstandighede. Die ding wat hulle in stand gehou het, was hierdie vrede. Ten spyte van 'n wêreld wat hulle beleef het soos hulle hom beleef het. Erich kon 'n paar weke terug sê, hierdie wêreld is rustig en alles is in plek, maar iets het gebeur. En aanvanklik iets in China het gebeur en daar is 'n virus en hulle het gelukkig 1,2 biljoen mense, dis okay as 8000 van hulle sterf. Want so het ons oor mense praat, hulle is baie. Is goed dat hulle 'n bietjie uitgedink word. En toe hoor ons maar hierdie virus kan nie beheer word nie en hierdie virus is besig om te versprei. En ons hoef nie vir mekaar vanmôre te sê wat aangaan nie, ons bevind ons in 'n wêreld waar ons nie idee het hoe ver ons gaan met ons huidige situasie nie. Maar al wat ons vir mekaar vanmôre kan sê is hierdie wêreld se vrede is besig om dag vir dag te verkrummel. We are finding ourselves in a world where this other peace, the peace of the world, which could have been sufficient up to now, is busy crumbling. And day by day, peace of the world is disappearing. And we're hearing it in conversations every day. We're hearing it on social media. What if? And the what ifs is the scary part. Because without trying to be a doom prophet, I can tell you what if the whole financial system of the world just collapses. And it's possible. What if my medical aid does not exist anymore? What if hospitals, which is highly likely, is going to fill up in such a way that there's no way I can even go to hospital? What if, and it's more than possible, I hear from the company, we are scaling down. Sorry. You've got no job anymore. And the what ifs becomes longer and longer, the list of what ifs. Wat as? Wat as dit wat ons dink kan gebeur? Wat as dit wat ek tot vanmôre toe nog as sekuriteit gehad het, môre weg is? Wat as dit wat ek gehad het, wat rustigheid gebring het, rondom my toekoms, net in een oomblik, nie meer daar is? En wat as dit wat
wat tot nou toe vir my in 'n mate kon rustig maak en vrede gee, net in een oomblik verdwyn. Dit is realiteit. En ons hoef nie eers te oordryf nie. Ons almal weet, ons weet nie wat môre gaan gebeur. En as ek net mooi begin dink aan gevolge van die huidige situasie, en die grootste deel van die wêreld word gesê, jy moet by die huis bly. Jy mag nie meer gaan werk nie, jy mag nie meer beweeg nie. En dit hou vir maande en maande en maande aan. Dan het die vrede van die wêreld, die ander vrede wat Jesus van praat, verdwyn. En Jesus kom en hy sê vir sy disippels, daar is een waarborg, daar is een vastigheid, wat ek vir julle wil gee, wat vir julle in stand gaan hou, in 'n wêreld waar storms genees. En hy sê, daardie vastigheid sal my vrede wees. En daardie vrede is net in Jesus te vind. En die hartseer werklikheid van 'n wêreld is dat as die wêreldse vrede sou platval, gaan daar 'n baie klein groepie mense wees wat nog vrede gaan hê. Want die vredevors is die bron van vrede. En hierdie vrede wat Jesus van praat is nie gekoppel aan my omstandighede of aan my finansies of aan wat ek in plek het of wat ek ook al bereik het. Dis nie gekoppel aan enigiets van hierdie wêreld nie. Die bron van hierdie vrede kom uit die hemel uit. En Jesus kom en hy sê, ek wil my vrede vir julle gee, want sonder my vrede gaan julle dit jou waarskynlik nie maak. En hierdie vers groepeer die wêreld in twee groepe. En ek bevind ons vanmôre in een van hierdie twee groepe. This verse separates the world into two groups. Only two groups. And you and I find ourselves in one of these two groups. And the first group would be the child of God with the living Holy Spirit as comforter living in his heart, giving him the peace which would maintain him in this world of turmoil. And it's not linked to anything in this world. But the majority would be in the other group, would be without the Prince of Peace, would be without the Comforter staying in his heart, would have been relying on the peace that this world is offering me. And for so many people up to now, it would have been sufficient. But what happened the moment this crisis rose? What happened? Jesus says, fear and anxiety would be caused if I rely on the peace of this world. Jesus sê vir sy disippels, laat julle hart nie ontstel en bang wees nie. Want hierdie unieke vrede wat ek vir julle gaan gee, gaan keer dat julle ontstel en bang word. En ek wil weer beklemtoon, hierdie is geskryf
aan manne wat baie groter moeilikheid gehad het as wat jy en ek vandag het. Hierdie is geskryf aan manne wat die marteldood in die gesig gestaan het. Wat vir hulle geloof, soos Jesus uit hierdie wêreld uitgeskop is. En ons het die waarborg, en dis die goeie nuus, ons het die waarborg volgens Johannes 14 vers 17, dat hulle nooit bang en ontsteld was nie. En Jesus wat vir hulle sê, ek gaan vir julle iets bring, wat hier binne in vir julle so in stand gaan hou, dat julle nooit ontsteld of bang sal word nie. Maak nie saak wat gebeur, wat hulle aan julle doen nie, maak nie saak die omstandighede nie, die vrees. Gaan nie daar wees nie. En hoe vinnig het ons dit gehoor, en hoe meer en meer gaan ons dit hoor, hoe dat vrees besig is om mense rondom ons beet te pak. Hulle wat jy gedink het, is kinders van die Here, begin vrees. En dis waar die toets van môre kom. As hier die God van vrede in my hart heers, kan dan nie vrees wees. Hoe verklaar 'n mens iemand wat sê ek is kind van die Here, ek ken vir Jesus en ek loop sy pad en ek praat gereeld met hom en ek het 'n gebedslewe, maar die volgende oomblik vertel ek jou van my vrees. En ek vertel vir jou hoe paniekerig ek is, want hierdie wêreld het so onseker geword. Want as ek gaan vashou aan die wêreld en dit wat die wêreld my bied, moet ek weet, ek het geen waarborg dat ek nie gaan vrees nie. Want daar is geen sekuriteit nie. Ek het gisterand nogal, eintlik in die nag kon ek nie slaap nie, toe het ek nou vir interessantheid gaan kyk, wat sê die wêreld? Hier's 'n mediese fonds wat vir ons sê, we are the light that never fails. Daar's 'n versekeringsgroep, en ek wil nie name noem nie, net te kom ek in die moeilikheid, maar hulle sê dit. Ons dink vooruit. Jy kan rustig wees. Ons kyk vooruit. En ons beplan vooruit. The time is now to start something great. We are more than just life assurance. It is the security of knowing that you and your family are well taken care of when life's unfortunate events occur. Dis wat die wêreld vir jou en vir my aanbied. En dit was vir ons okay. Maar as ek vanmôre vorentoe moet dink, en ek sien die goed wat hulle nie gesien het, en ek begin besef, hier is 'n God in beheer van 'n wêreld wat vir ons gesê het, ons gaan soontoe beweeg. Daar is 'n God in beheer wat vir ons gesê het, daar kom 'n einde. Wat pestsiektes in Matteus 24 op die lys gesit het. Dis niks nie. Wat oorlog op die lys gesit het. Wat aardbewings op die lys gesit het. Daardie God wat in beheer is, het vir ons gesê, die wêreld gaan onder. Hierdie wêreld spoed na einde toe, daar kom 'n oordeel. Ons kan nie vanmôre begin gebedsgroepe stig en sê, Here, kom maak die wêreld reg nie. 12:00 vanmiddag gaan die hele wêreld, elke godsdiens, probeer om na God te roep en sê, Here, kom maak ons wêreld reg. Hy gaan dit nie reg maak. Maar hy wil in 'n wêreld wat hy nie gaan regmaak nie, wil in die hart van die kind van God vrede gee. Hy wil vir jou en vir my in hierdie deurmekaar wêreld waar niemand 'n antwoord het nie, waar almal paniekerig raak, blydskap in my hart gee en die getuienis gee dat ek daar buite die lig kan wees vir mense wat desperaat die lig nodig het.
En wat se getuienis leef ek uit as ek saam met hulle saam begin bang raak en saam met hulle begin planne maak vir môre en saam begin paniekerig dinge doen wat ons weet nie wat môre gebeur. Jesus sê Matteus 6 vers 34. Kwel julle dus nie oor die dag van môre nie. Want vandag het genoeg van sy eie kwaad. Die kind van God is veronderstel om roekeloos, hoor mooi, roekeloos, die Here te vertrou. Om hom in stand te hou. Ek het niks in die wêreld nodig en ek hoef van niks in die wêreld te gaan vashou om vir my blydskap en vrede te gee nie, want Jesus sê ek gee dit vir jou. Ek sorg vir jou. Ek beskerm vir jou. Ek genees jou. 'n volle pakket word vir ons aangebied om ons in stand te hou. Al wat hy vra is, vertrou my 100% en skuif die wêreld en wat hulle vir jou wil bied eenkant en vertrou my met jou hele hart. En die antwoord wat ek van môre soek, oor wat van môre? Wat doen ek oor môre? Hoe gaan ek oorleef? Sal eenvoudig wees, Here, as U nog nie in my hart is nie, dan wil ek vir U wat die vrede gee in my hart hê. Sodat U vrede in my hart kan uitstop. Maar dalk moet ek van môre as kind van God 'n paar aanpassings maak, want Here, ek het ook toegelaat dat die wêreld op 'n manier vir my ook sekuriteit bring, en ek dink ons is almal op 'n manier daar. Dat ek van môre kan dink aan hoeveel maniere, en miskien klein maniertjies, het ek ook aan goed begin vashou. Want ek het gehoop, dit bring sekuriteit. En ek het dalk nodig om van môre voor die Here te kom bely, dat ek het my geloof, miskien in 'n baie klein mate, miskien in 'n groter mate, op die wêreld kom sit. Want as ek van môre vrees, sal dit wees dat daar die geloof wat ek op die vrede van die wêreld gebou het, is besig om plat te val. En ek is 100% oortuig dat as ek doen wat Jesus sê, en ek gehoorsaam hom in sy woord, en ek stel sy koninkryk eerste, en ek vertrou op hom, dat ek niks maar niks het om te vrees vir môre. 100% gewaarborg. Die keuse wat ek van môre moet maak, is gaan ek dit doen of nie. I need to make a choice this morning because in a way we all have been trusting on the peace of the world in a smaller or larger way. I have put things in place and I have trusted in things of this world. While the Lord asks me to trust Him with all my heart. He asks me to put His kingdom first. He asks me to obey His word. And then He tells in Matthew 6, and all these things, those things would be the things that would be able to maintain me, will be added to me. I've got one of two choices this morning. And if it wasn't for COVID-19, there wouldn't have been pressure. But I've got one of two choices this morning. It's either trusting God with everything, or keep on trusting the world. And it's going to take me down. En ek wil die Here vertrou dat hy vir my, en as U saam met my dit wil doen, van môre by 'n plek sal bring wat ek net opnuut rustig sal gaan sit en sê, Here,
Dis hier en dis hier wat ek besig was om die wêreld te vertrou. En ek wil dit net kom neersit. Want ek wil met my hele hart op die enigste waarborg kom staan. Sodat wanneer die wêreld rondom my begin uitmekaar val, my huis op 'n rots sal staan. En nie sal wegspoel nie. Daar's 'n verskriklike vers in Jeremia 17 vers 5 wat sê, vervloek is die mens. Vervloek is die man wat op die mens vertrou. Vervloek is die man wat op 'n mens vertrou. Of wat vlees sy arm maak. Het dit nie dalk tyd geraak dat ek die Here begin vertrou nie? Dat ek hom vertrou vir môre se kos. Want hy kan 'n kraai stuur om dit vir my te gee. Dat ek hom vertrou vir môre se sekuriteit. Want wat as die sekuriteitsfirma laat weet, niemand kan meer hulle paemente betaal nie. Jammer, ons kan jy nie meer oppas nie. Of ons hoor dat geplunder word, want armoede het daagliks meer en meer geword. En rondom ons word daar besteel en geplunder. Want almal vergryp hulle aan die bietjie wat daar nog is. Dan weet ek, hy pas vir my op. Wat as ek môre moet hoor, ek het die virus gekry? En toe ek in die kar spring en die hospitaal toe jaag, toe sê hulle, jammer, ons het nie veel plek. Dan kan ek mos vir môre vir die Here vertrou, ook vir my gesondheid. En as ons hierna kyk, dan kan ons vir mekaar van môre sê, dalk is dit die beste ding wat met hierdie wêreld kon gebeur. Want wat sou dit baat as ons almal net aangekarring het, soos ons aangekarring het, en ons het ons eie lewens geleef, met ons eie sekuriteit en alles in plek, en dalk verder en verder van die Here weggedwaal. Wat as die Here 'n wêreldramp stuur om vir jou en vir my by hom uit te bring en by hom te hou? En dis die uitdaging van môre. Daar's 'n God in die hemel wat sê, kom net na my. Kom skuil by my. En ek gaan vir jou vrede gee, en ek wil dit vir u wys Filippense 4. Vers 6 sê, wees oor niks besorg nie. Daai besorg beteken moeder niks worry nie. Daar's nie beter woord as worry nie. Maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God, en die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, selfs COVID-19 te bowe gaan, sal wat doen? Sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Let wel, Christus Jesus is die bron. Verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is. Kyk daai lang lysie. Wat moet ons met dit maak? Liewe kind van God, bedink dit. Watter deeg, watter lof daar ook mag wees, bedink dit. Want ek kan my gedagtes besoedel met die wêreld. As ek op Facebook wil bly, moet ek weet, gaan dit my beïnvloed. As ek moet luister wat in die wêreld gebeur en dit moet inneem, gaan dit my beïnvloed. Hoor wat sê die, sluit hy af mee. En wat julle geleer en ontvang en gehoor het en in my gesien het, doen dit. En die God van vrede sal met julle wees. Die Here se boodskap van môre is, ek
kan met jou wees. Ek kan alles wat jy nodig het, voorsien. Ek kan al die sekuriteit wat jy in hierdie deurmekaar wereld nodig het vir jou gee. Ek kan jou volkome in stand hou. Laat my toe. Wat het ook al mag wees wat die Gees van die Here vir my sê wat besig is om my vrede te steel. Ek het gedink dis sekuriteit. Ek het gedink ek kan aan vashou, maar dis besig om my vrede te steel. Kan ek vanmôre kom neersit en sê, Here, ek sit dit neer. En ek kom vertrou op U en U alleen. Ons gaan afsluit met gebed, ons gaan 'n lied sing en ek het spesifiek vir Maart gevra om daai lied weer te sing in die Afrikaanse weergawe. Ek wil hê jy moet let op die woorde, miskien ken ons nie die wyse nie, ons kan nie lekker saam sing nie, maar kyk na die woorde en dan wil ek 'n voorstel maak as ons hier klaar is. Ek gaan nie amen sê nie, want amen sê kom ons staan op en ons loop. En wat gebeur as ons loop? Ons begin ons praat. En ons vergeet van wat goed gesê is en ons vergeet wat die Here gesê het. Ek wil hê jy moet vanmôre net rustig bly sit. En as daar iets is om uit te sorteer met die Here, dit hier uit te sorteer. Neer te sit, te bely as dit nodig is, uit te sorteer en met vrede by daardeur uit te stap. Ons het dit nodig, ons gaan nie dit maak daarsonder. Kom ons bid saam. Hemelvader, ons is ontsettend bevoorreg om 'n antwoord te hê in 'n wêreld wat geen antwoord het nie. Ons is so bevoorreg om hoop te hê, meer as hoop, in 'n wêreld waar daar geen meer hoop is nie. Ons is so bevoorreg, Here, om sekuriteit te hê in 'n wêreld wat nie het nie. Ons is so bevoorreg om 'n sekerheid te hê, 'n woord wat vir ewig sal bestaan in 'n wêreld vol onsekerheid. My gebed is, Here, kom vat asseblief weg dit wat daardie vrede steel. Geef vir ons die krag om 'n oorgawe te maak in geloof, in vertroue, ons lewens, as dit nodig is, opnuut vanmôre, dalk vir die eerste keer, in die hand te kom sit, by U te kom stil, sodat ons U vrede kan beleef. Lord, please give us this peace that exceeds our minds. If we come to You and trust You and commit our lives, maybe for the second time, the third time, maybe for the first time, 100% to You. We pray that in Jesus' name. Amen. Kom ons staan. As ons klaar gesing het, kan ons maar net gaan sit en jy kan op die eie tyd uitbeweeg, net soos wat jy gemaklik is.